Goeiemôre. Vanoggend stap ek uit by die huis, reg om te ry en om te beweeg en te werk. En die volgende oomblik sien ek ouma Saal. Iets is stikkend. Dis flenters. Dit lê net. Dis net parte en drade en dinge en ons hekmotor is gesteel. En die volgende oomblik is ek van soos as dit gesteel was, hoe naby was wie ook al wat daar was aan ons binne in die huis. En vrees wil amper inkom. En terwyl ek werk toe ry vanoggend, dink ek, joh, dankie Heilige Gees vir die openbaring. Julle, enige iets kan daagliks gesteel word. Dis aardse goed. Vader sê vir ons, moenie goed bymekaar maak op aarde nie. Natuurlik maak ons goed oor om bymekaar om te oorleef, maar dit kan gesteel word. Dit kan vernietig word. Dit kan verwoes word. Maar dit moenie verwoesting saai binne in jou nie. Jy moet vrede hê, jy moet kalmte hê. Jy moet weet waar jou krag vandaan kom, waar jou hulp vandaan kom. En ek wil vandag vir jou sê, as jy angstig voel, my skoonsis het vir my geleer, skud dit af, skud dit af, skud dit af. Want Jesus sê, hy is die weg en die waarheid. Hy gee vir ons genoeg. Jy gaan nooit weer honger of dors hoef te wees nie. En ek wil vandag, en ek gaan nie lank praat nie, praat altyd lank. Maar hierdie moet ek met julle deel. Hoekom het jy daai honger, jy wil graag genoeg wees? Julle, ons is gemaak en geskep om die Here te loof en te prys. En om nie bang te wees nie, om nie vreesaanjaend te wees nie, maar om meer te weet. Om te weet, wanneer is hierdie leuns van die vyand? Wanneer kom die vyand vir my kinders? Wanneer kom die vyand en hy wil kom probeer steel in my lewe, in enige aspek van jou bestaan? En al waarvoor ons eintlik geskape is om die Here te loof en te prys. So totdat jy nie gaan sê, Here, dankie dat U sê in die woord, wat 'n tweesnydende swaard is, wat deur murg en been kan sny, dat niks ons kan skei van U liefde nie. As ek dit vir my gesin en my familie kan hê, Vader, het ek meer as genoeg. As hulle net kan weet waantoe om te gaan, wanneer hulle voel, wat is gesteel? Maar die belangrikste is, word jou vrede gesteel, word jou kalmte gesteel, word jou selfvertroue gesteel, word jou liefde gesteel. Ons moet almal weet, wat, waar en wanneer, om te sny, en om net te sê, Here, ek gee oor. Mag elkeen van julle 'n geseënde dag hê, moenie laat die vyand by jou steel nie, moenie in angstigheid rondbeweeg nie, bind dit, alles wat ons bind op aarde sal gebind word in die hoogste hemele. En dankie Vader vir die voorreg om van U te kan praat. Sluit jou oë dat ek asseblief vir jou kan intree by my Vader. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg, vir weer eens 'n openbaring, dat alles so vinnig net kan verval in verwoesting. En ons kan vaskyk in die fisies, Vader, en 'n angstigheid beleef. Maar Here, vandag kom ek en ek kom teen die gees van angstigheid, van vrees, van leuns, van verwoesting. Vader, en ek vra dat U asseblief elkeen opnuut sal aanraak met U vrede, U kalmte en U liefde. Help ons, Vader, om U naam aan te roep ten spyte van waar ons is of waartoe ons gaan. Laat ons op U en U alleen vertrou, Vader, en dat ons kan sê, dankie Vader vir beskerming. As ons terugkyk en sien, wat het gebeur, of voor ons staan en kyk en sien, ouma Saal, al die goed is deur mekaar en is verwoes en dit is uit mekaar uitgeruk. Vader, dat ons weet, iets wat U gesê het is belangriker bo alles, ons harte dit beskerm. En hoe beskerm ons dit, Vader? Ek vra dat wie ook al hier kyk, Vader, dat U hulle sal help hulle harte beskerm. Heilige Gees, dat U openbaring op openbaring sal gee. Hulle sal salf met die nodige kennis en wysheid, dat hulle oë sal oopgaan en die skille sal val. En ons vra dit nie omdat ons dit verdien nie. Ons vra dit alleen in U groot en heilige naam alleen. Die naam bo alle name, die naam wat elke knie sal buig. Die naam van ons Koning Jesus Christus. Amen.